Goeiedag, hier is by nog 'n episode Straf vir Lag en weerskante van my hier by Amanzi Game Farm, die piesangskille ouens, welkom. Dankie. Baie Voorreg om julle hierso te hê. Hier te wees. Ja, En ons die lekker om manne hier te het wees. die Afrikaanse musiekbedryf by storm gevat. En ek was in Grey. PE. Nee, kom Kry maar. PE. Cool. Ouens, julle weet hoe hierdie werk. Ons gaan mekaar 'n joke vertel. Ek dink ons sal begin by een van julle, ons sal besluit. Okay. Een wat lag of die twee wat lag word gestraf. Dit is so eenvoudig soos dit. En dan gaan ons lag al vandag klaar. het ons 'n sambukaatjie. Dis 'n swart mamba sambukaatjie. So dis waarmee ons gestraf gaan word vandag. Ja. Tensy julle die jelly beans wil doen. Maar ek sal dit nie voorstel. Nie weer nie. Ja, ek is ook uit. So, kom ons begin aan my linkerkant. Okay. Oop in die dansvloer. Moet ek nou so nou waar ek 'n grappie Jy vertel? kan nou vir ons 'n joke vertel, maar jou beste. Kan ek dit maar vir die mense vertel? Asseblief. Hoe weet jy jy is by 'n begrafnis in Brakpan? Ja, vertel ons. Op die begrafnisbrief staan moet asseblief nie die likes waar daai is nie. Ek lag meer vir Okay. Wallen. Julle moet sê jy moet gestraf word hierso. Hulle het hulle al Ek smaal net. Ek kan lag vir my eie grappie, kan ek nie? Ek vertel die joke. Okay. Sal jy vir ons kink asseblief? Ja, natuurlik. Hoe werk hierdie storie? Het ek nou So, gelag? ek en jy het nou gelag. Jy het vir jou eie joke gelag wat jy duidelik Maar nie ek mag doen nie. Julle het nie daai reël ingesit nie. Ons Kom ek- wing die reël soos wat ons aangaan. Kom maar Op ek die wil program. weer jelly bean eet. Net Kom ons vat 'n skoentjie. Kyk, ek gaan weer jelly bean vat, net vir die gees. Doen dit. Okay. Daar lê een al klaar. Hoor so 'n bietjie. Is Cheers, alright. dis okay. Jy hoef nie een te drink nie, maar as jy vir die gees een wil vat, is Kom dit ek vat okay. een vir die gees. Kom maar nou nie. Wat sommer twee vir die gees, dan gaan ek 'n jelly bean. Kom ek vir drie. Kom maar net. Nee. Nee. Ja. Okay, ek sal twee vat. Okay, ek sal my Ons los daai een vir 'n net Ja, okay, vir die volgende En een. toe gesondheid. Gesondheid. Okay. Hy lyk Ek sal my lekker. lekker maak vir hierdie. Go for it. Jy kon net so wel. Maar ek het nou nou gele gehad, hierdie een is oranje. Nee. Hy wat so ruk om in te skop mos. Dis curry of iets. Wat is die ander geur wat hy het? Peach, hy is net oral hierdie een. Ja, is dit 'n peachie? Nee. Nee, wag, hier kom hy nou nie. Maar is nie enigszins lekker nie. Nee, man. Jo, dis Wel de proe, curry jelly daai bean. goed is sif. Ouens, 'n vlermuis kom by die grot ingevlieg met vars bloed om sy bek. Ander vlermuise is dadelik beneek want hulle wil weet waar kry hy die bloed. Hulle wil ook hê. En hy sê toe vir hulle nee maar kom en hy vat vir hulle na 'n boom toe en hy sê vir hulle sien julle daai boom? Hulle sê ja, hy sê goed want ek het nie. Hallo. Jy's volgende. Is dit my beurt? Is dit 'n lag? Kom ek vat hom. Kom ek Kry vat vir jou my maat gebak. Sorry, my brein is bietjie stadig. Oef, lekker Ek is besig gesondheid. om hierdie jelly bean te probeer Ja, ek bewe skoon, so koud is dit hier. Jy het daai lat gepluk. Jy moet hom nou. Okay, wie is dit nou, Baltie? Is nou Kan ek vir jou ek gaan nou met 'n knock-knock joke begin. Ek is baie goed met my? grappies. Nee, kan ek vir gooi hom vir wie ook. al. Okay. Knock-knock. Who's there? Hawaii. How are you? I'm very good. How are you? Jy's op. Ja, daai is 'n boring grappie. Is dit? Jy's op. Okay. Wat noem jy 'n dominee se tweede persoonlikheid? Sy alter ego. Ek het hom al baie gehoor. So. Ek is regtig Ja, ek kon er gou vir julle bederf baie hierso met boring. enetjie. Ek is eintlik teleurgesteld in myself. They say if you go for anal bleaching. Ja, gaan hom oor begin. Ons kan so. Nogals ja. Begin op. Maar they say if you go for anal bleaching, you're essentially changing your ringtone. Wag, sê hom gou weer. Ek het nou heel mis. Ek was my eie al soos weg, sê. Sorry. They say when you go for anal bleaching, Okay. you're essentially changing your ringtone. Wow. Ek sien wat jy sê. Dis nog goeie ene. Baltie is op. Okay. Vir wie? Vir my. Gaan jy vir ons gooi? Kom ek gooi vir ons. Kom ons drink hom nou maar. Ja, wat? Gaan maar nog even baltie op. Jy is Ja, is nie 'n vir my groot nou. ou vir die verversings nie as ek Nee, die ek eet besigheid maar jelly beans. Ag, is 100. So. Kalmste ding om te doen is om belangrik te bly. Een van ons twee met môreoggend 5 uur lughawe toe ry. Verstaan jy? Daarom is dit nie ekkie. Cheers. Cheers. Gonna. Gooi hom. Is dit my beurt? Yes. Ek gaan nog een cringe joke vertel en dan sal ek oorskuif na iets wat bietjie snaakser is. So Bruce Lee doesn't drink water, he drinks water. Waar kom hy vandaan? Ag nee. Kry vir jou 'n jelly bean. Sorry. Walter, kies vir my 'n jelly bean. Vat die bruine. Ek dink hy Oh, gaan die bruine. Ooh, ek moet seker maar. Ouens, terwyl hy vir hom 'n dingetjie daar kry. Ek dink 'n paar mense sal wil weet, julle het val vir my het julle uit die blou uitgekom en toe julle uit die blou uitkom, toe sit dadelik supersterre basies. So vertel ons eers, hoe het julle bymekaar uitgekom? Waar die idee, die piesangskille vandaan gekom? So Baltie, ek en hy het ontmoet in die koshuis op Toepak en hy het gitaar gespeel en my hart was gebreek. En ek het toe na hom toe gegaan, ek het vir hom gesê, "Chomma, kan ons 'n song skryf want my hart is gebreek. Ek mis my girl, my ex op daai oomblik toe nou." En hy het toe gesê, "Ja, dis cool." En toe begin ons song skryf en daar was toe 'n piesangskil op die koshuis se vloer. Toe was 'n piesangskille. So dis maar hoe dit gebeur het. En toe begin ons maar in die dorp rondspeel in Potch. Elke bar gejol en Texas, ja, vrot gespeel. maar julle. Dis nou daai ex wat jy van gepraat het. Toe ontmoet ons vir Roekloete van Universal en toe het hulle ons gehelp om ons eerste album uit te sit en dit het ons maar ook by onkant gevang. Dis die hele situasie want ons was net soos ons wil musiek maak om in ons bakkie te luister en toe wil meer as net ons, ek en hy mense, toe wil meer mense as net ons musiek luister in hulle bakkies van ons. So dit was ons cool. Maar ek dink die woorde op almal se lippe is well done ouens, want jissie, julle het regtig, ek meen julle musiek is pyk, julle het mense, ek meen gaan kyk na vanaand se show byvoorbeeld. Die mense was daar en die woorde van julle liedjies, wie's die genie as dit kom by die pen? Ag, ons skryf maar saam, so ek, Links voel ek regs, neig ek in die ek dink ons skryf maar Nee, ons skryf ons saam. skryf saam so. Meeste van die Okay. stories kom van my kant Ja. af. Okay. Heartbreaks en so. Maar ek ja, kan dit nie sonder hom doen nie. Ja, ons sal maar altyd met 'n melody begin of chords en dan gewoonlik hy skryf 'n hele gedig, né, soos in baie woorde, né, so ek soos hoor jy maar jy het 'n great gedig hier geskryf. Kom ons maak nou net 'n song. Jy kan nie al daai woorde in een song in moer nie. So Ek moet net sê ek Ja, wil dan- jelly bean kry. hy is nog op die jelly bean. Maar ja, so Mushroom. dis dude. Gaan maar net. Ek is so bly iemand suffer. Hy verander Ek dink jy moet eerder 'n shot vat. hè. Oeh. Hallo. Jesus, daai is verskriklik. Kom ons skuif aan na ons Sorry. Hy sit in my keel. Kom ons skuif aan na ons laaste jokes. Jy gaan hom moet vertel soos wat jy voel. Oh. Kan ek nou gesamentlik een gooi? hè? Ja, Doen dit. ons kan Gooi daai een wat ek vir jou nou vertel het. hè. Wat se een? Die ene van die nonne. O. Wat noem jy 'n non op 'n treadmill? Nee, sê maar. Virgin Active. Sorry. Jo. Ons is regtig baie sleg met grappies. Jo. Ons moet ophou jokes vertel. Laaitie sê vir sy pel, sy ma wil hom hakkelskool toe stuur. En sy vriend sê vir hom, hoekom jy hakkel aan bedonder? Daai is 'n goeie een. Ek wil nou net vir jou sê soos jou, ja, ek's nie goed. Daai skote vir ons albei. Ek het nie gelag nie, hè? Julle het niks gehoor van my kant af nie. Jy het hom goed geknyp. Ek is nog steeds besig om hierdie mushroom uit my mond uit te probeer kry. Ag, perfek. Daai is ongeskik. Hy is jammer. Jo. Nee, hy is perfek. Daai is gesondheid. En dan as jy Gesondheid. gesluk het, is dit Jou beurt. Jo. Ouens, julle het 'n nuwe song wat vanaand op die skerms hier op Amanzi was. Vertel ons 'n klein bietjie meer van hom, die inspirasie agter hom en wanneer is julle van plan om hom vry te stel? Ja, so daar's actually nou 'n cool song wat uitkom aan die einde van die jaar. Dit is maar nog heavy onder die, julle is nou die eerstes wat van dit hoor. Dit is 'n baie cool collab, dis iets wat niemand gaan verwag nie. Dit is 'n song wat ons geskryf het op die Weskus. Unexpected. Dit is 'n baie cool snaakse song. Mag ek vra waar in die Weskus? Sien, dis nou die vraag van die dag. Ag, ek dink jy mens kan maar, is nou by Yzerfontein daar rond, net Velde. bietjie af. Nee, nog so bietjie. Ek ken nie regtig die Weskus nie, maar klink vir my bekend, hè. Lamberts Bay. Maar dis iemand wat julle almal ken. Dit gaan baie cool wees. Dis iets wat ek dink niemand gaan verwag nie. So ons is lekker baie tune. excited vir dit, summer vibe, baie snaaks. Julle gaan 'n song saam met Shine 4 doen. Michael Bublé. Oh, is hulle nie daai wat skryf "Mama, is my kerel. Is my kerel"? Is dit hulle, nee? "Mama, is my kerel, mama." Een vraag vir julle manne. Ek dink is 'n belangrike een. Ja. Hoeveel Inges in julle DM's? Ek dink in syne meer, hè. Wie was net nou was daar Inge gewees? Kyk, ons baie Inges by die shows en dan is hulle soos, "Hey, ek's Inge," en dan is ek maar net soos, "Hey, lekker om jou te ontmoet." Ja, great Inge. Ja. Happy. So ag Het jy 'n vriendin met die naam Somer? Kry. Wil nie vir jou hê nie, Inge. Nou maar so, man. Somer. Dit was 'n totale voorreg om julle hierso te hê. Ek hoop regtig ons kan julle iewers weer kry. Asseblief kom draai in die Kaap. Waar ook al, laat weet ons dat ons weer by julle kan uitkom. En sterkte met julle toekomspad, sterkte met die nuwe tune wat gaan uitkom einde van die jaar, het julle gesê. So hoop dat dit vir julle gaan uitwerk en het was great om julle hier te hê. Dankie, dit was lekker om Dankie, hier te ja, wees. is lekker om hier te Vrede, wees. vreugde, Vrystaat vir julle almal wat kyk. Van 'n Liefde. Cheers. Lekker. Dis O ook wel ja. fyn. Ja, ek sal jou so 'n oomblik gee. Dankie. Kan julle my Dankie. sien op die kamera met hierdie camo baadjie? Kan julle my sien met ek my hoed oor optrek? Is Wat van nou? My maag. Kan ek hierso sê ek was in Grey? Kan ek weet. Ja. Ons is die piesangskille en ons was in Parelgem. Goeiedag, hier is by nog 'n episode Straffe Lag en weerskante van my, die piesangtrille. Okay. Hallo. Ons het al erger gehad. Ek het daai verwag nie. Ja, ag, daar's nou 'n cool song wat aan die einde van die jaar uitkom. Ons 'n cool Pause net gou, collab. ek moet net gou my neus blaas, guys, sorry. Ons gaan hom weer oor begin. Ja, my hooikoors breek my. Ek's baie bang vir die jelly beans. Bro, dis regtig nie lekker nie, hoor. Ek weet nie of julle wil proe nie, maar dis regtig baie. Praat met my. Jy gehoor van die kannibal wat sy vrou uitgetrek het? Nee. Verstaan jy? Ek het hom. Ek tog as nog 'n punchline. Dis dit.